weet nie of ek die tannie moet komplimenteer op 'n briljante idee of moet sê, "But why? But why?" Weet jy hoeveel jam tertjies het ek al geëet in my lewe wat presies dieselfde lyk soos daai, tannie? Ek kan nie eens met my ouma praat hier, want my ouma wat dit altyd vir my gemaak het, is nie meer hier nie. En haar tande hokkie. So ek kan dit nie eens match op dit nie. Maar ek gaan jou een ding sê, as daai tannie 'n besigheid maak en sy maak dit nie, like, ons maak koekies vir jou, jam tertjies wat jou laat smile, dan spring ek van die aardbol af. Soos Brendan Piper sê, "Stop die wêreld, ek wil afklim," want hierdie antie se tande kan ek nou nie glo nie. Ek like, kan jy imagine? Kan jy net imagine, né? Nee? Jy eet hierdie moersies lekker. Jy eet by Tannie Susan, die koekies loop so stroop, maak jou smile. En dan sê vir die tannie, "Weet tannie wat nee, kan jy nie miskien cater vir my partytjie wat ek dalk Vrydag aand gaan hou? Ons kort 'n paar jam tertjies." Dan sê die tannie, "My kind, natuurlik kan ek, kom help sommer vir tannie." En dan haal hierdie tannie haar tande uit en sê, "Okay, kan jy gou vir my net die een aangee, dan gaan ek jou wys hoe seel ek hom." Tjom, my baarmoeder sal skuif. Skuif, sê ek jou. Ek sal op Budweiser uit my kop uit pop soos popcorn in 'n pan. Yo! This world is a weird place, people. Ek eet nooit weer by enigiemand nie. Nooit my nou as mense my nooi, "Hi Gerrie, jy kom eet," no problem. Dra een van julle vals tande in die huis? Nee, dan kom ek met liefde. En sy sê, "Ja nee, ons dra, ons het vir jou pastye," is fine. Ek sê my eie Streetwise toe bring, Tannie Susan, waar jou tandetertjies. Ah ah. Ah ah.